Ons het verlede week gekyk na Psalm 23 en 'n mens besef opnuut wat 'n wonderlike psalm dit is. Maar 'n vers wat nog altyd vir my uitstaan is die laaste vers, vers 6, wat sê: Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Het jy al dieper gaan dink oor hierdie vers? Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Ons hoef nie agter goedheid en guns aan te hardloop nie. Dit sal jou volg. Maar daar is 'n voorwaarde en ons vind dit in vers 3. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Hy lei. Hy loop voor op die paaie van geregtigheid en ek moet hom volg op hierdie paaie van geregtigheid. Dan en dan alleen sal sy goedheid en sy guns jou volg. Soveel mense hardloop agter dit aan wat hulle dink goedheid en guns is. Hulle hardloop agter geld aan, agter mag, status, agter mense aan. Maar dit is nie God se definisie van goedheid en guns nie. Inteendeel, dit beteken nie eens dat as jy hom volg op hierdie paaie van geregtigheid, jy nooit weer deur moeilike tye sal gaan nie. Ons weet, vers 4 sê, al gaan ek ook in 'n dal van doodskadu, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Sy goedheid en guns is juis sigbaar wanneer ons deur die donkerste dieptes gaan, want dan is hy by ons en ons hoef glad nie te vrees nie. Jy hoef nie eers die dood te vrees nie, want liewe vrou, daardie oomblik van jou en my dood, selfs dan sal hy jou lei en sal goedheid en guns jou volg tot in sy teenwoordigheid in jou ewige hemelse huis. Mag jy hom volg, waar hy ook al lei, en dan sal sy goedheid en sy guns jou volg. Tot ons weer gesels.